Goed, net gou vir julle, net gou daai hierdie selfe gedeelte, net die nog 'n okay, gaan net gou terug na daai footnote, die volgende ene, met ander woorde, so be alert, give strict attention, okay, skip hom maar. Goed, nou hierdie is 'n footnote wat sê at that time 2 men will be in the field. This is not the removal of the church described in 1 Thessalonians 4, okay, daai gedeelte. The one is taken for judgment as the wicked were taken by the flood in Noah's day. The one left is left to enter the kingdom that Christ will establish. Goed. Die volgende gedeelte, okay, daar is die Passion vertaling, die gedeelte, hy sê basies by dieselfde, one taken away in judgment. Goed, ek kan dit nou maar terwille van tyd nie lees nie, en dan is daar ook 'n footnote by hom. Ek dink ons kan dit eerder maar sê, wat hy daarvan, the removal of the stumbling blocks. Goed, okay, maar dit endorse maar net eintlik dit wat ek probeer sê, en onthou net, as ek dit sê, suig ek nie uit my duim uit nie. Goed, so ek vertrou u kan dit ook so sien. Nou goed, nou die bekende gedeelte, kom ons blaai na 1 Thessalonisense 4 toe. 1 Thessalonisense 4, want hier is nou 'n vraag, maar wat van 1 Thessalonisense 4? Goed, 1 Thessalonisense 4, onthou wat ek mee begin het, en asseblief, ek het nou vir Andre ook gevra, ek klink daarom nie aanvallend nie, en julle moet my sê as ek doen, so dit is nie mag dit nie my hart wees nie, maar onthou, my stelling in die begin was, al hierdie skrifte wat aangehaal word buite konteks, of dit is selektief skrifte wat aangehaal word. Nou ja, 1 Thessalonisense sê, en ek bid nou dat 'n ding vir julle oop gaan hierso, 17, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word. Goed, nou as jy lus vir 'n stukkie Grieks, wie van julle weet wat is daai woordjie weggevoer? Goed, daar staan dit. So kan julle almal lees wat daar staan? Goed, daai woordjie is harpazo. Goed, dis die Griekse woord wat beteken weggevoer word. Goed, weggevoer. Die eintlike woord is caught up. Goed, will be caught up. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons vir altyd by die Here wees. Nou, is julle gereed? Goed, wat het ek in die begin gesê? As hy, okay, dan vers 16 sê, want die Here self sal van die hemel neerdal met die geroep met 'n stem van 'n aartsengel, met die klank van die besuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eers opstaan. Goed, nou is die aanname gewees, as hy dan met sy seins terugkom, dan moet daar mos 'n geheime wegraping gewees het, want waar is die seins nou? Wat het Etienne in die begin gesê? Skrif verklaar skrif. Lees alles in konteks. Vers 14 sê dit duidelik, hy sê, want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, nou merk daai woordjie oorbly, sê gou saam met my oorbly. Wat is die Engelse woord vir oorbly? Dis belangrik hierdie woord, remain. Goed, sê gou weer saam met my, remain. Wie word weggeneem? Die goddelose, ons remain. Okay, goed. Hy sê ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms sal die Here, van die Here sal die onslaapelis hoegenaamd nie voorwees nie. Goed, so wie bring Jesus met hom saam? Jou ouma wat in Christus gesterf het. Dis die, wie van julle het ouers wat die Here lief gehad het? Dink u al daardie groot manne van God,
is die wat hy saam met hom bring. En so verenig ons, en dit is die einde van alles. Amen. Jy's weer voor, jy's so slim vanaand. Hulle het tot al plekke geruil, maar sy gooi, jy's slim, jy's super slim. Goed, nou, ouens, hier's nou baie wat ek wil sê, en ongelukkig moet ek het bietjie druk vir tyd, maar hier's nou baie wat ek wil sê, ouens. Goed, Genesis 7. Nou, Genesis 7, wat het in Genesis 7 gebeur? Soos in die dae van wie? Soos in die dae van Noag. Nou kom ons hoor gou wat het in Noag se tyd gebeur. Genesis 7 vers 22 tot 24. Genesis 7 vers 22 tot 24. Alles wat die asem van die lewensgees in sy neusgate gehad het, alles wat op die droë grond was, het doodgegaan. So is dan al die lewende wesens verdelg wat op die aarde was, die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, hulle is verdelg van die aarde af. En net Noag het oorgebly en wat by hom in die ark was. Net Noag? Only Noah? Sê gou dit weer asof jy dit bedoel. Noah, die Engels sê Noah remained. Noag het agtergebly toe die vloed gekom het en alles weggevoer het. Dit is redelik duidelik nou, né? Goed. Nou. Hier staan nou Isabel gaan nou vir my iets sê. Nou die wolk van getuienis. Ouens, Hebreërs 11. Het ek dit vir jou gegee om te lees of nie? Goed, Hebreërs 11 praat van die helde van die geloof. Ek het as julle wil, kan ons dit maar net weer op die groep sit van die wolk van getuienis of die helde van geloof deel 1 en deel 2. Nou hulle was helde van geloof en dan sluit Hebreërs 11 af en sê hulle was nie volmaak sonder ons nie. En dan hoofstuk 12 vers 1. Het jy hom, Hebreërs 12? Hy is redelijk diep. Het ek hom vir jou gegee of nie? Ok, toe maar kom ek quoteer maar net so. Hy sê, daarom dan, terwyl ons wat het? 'n wolk van getuienis. Wie is nie wat nie, wie is die wolk van getuienis? Die helde van geloof. Hulle is, die mense is die company of the saints, soos wat hy dit daar sê. En 'n ding wat ek nog nie in die begin gesê het nie, asseblief ouens, God gebruik beeldspraak. Beeldspraak. Ons kan nie die goed letterlik verstaan nie, want then we fall in error. So dis beeldspraak, as die Here verwys na 'n wolk, verwys hy na die helde, en dan sê hy, hulle is nie volmaak sonder ons nie, en ons is hulle, en die wat na hulle ontslaap het, en is nie volmaak tot die wat remain, wat in die lewe oorbly nie. Ek het dit nou net gelees in 1 Tessalonisense 4. Met ander woorde, en onthou net, things get lost in translation. Die King James vertaling, wat die mees direkste vertaling uit die oorspronklike is, sê, toe Jesus opgevaar het, wat sê die skrif? Hy sê, a cloud came down and they received Jesus. Al wat die mense kon sien is 'n wolk, want ons moes nog nie in die geestelike riem verstaan nie, stem jy saam? Maar dit was al die Ou Testamentiese gelowiges wat vir Jesus kom ontvang het en om 'n erewag gestaan het. Dit is die wolk. En Jesus is in hulle, he joined the company of the saints. En nou sê hy, hulle is nie volmaak sonder ons nie, en as Jesus terugkom, bring hy al daardie ontslapenis. Het die hoendervleis nou, dan bring hy al die ontslapenis saam met hom, en so sal ons met hulle join, en so sal ons vir altyd by die Here wees. Dankie, sure. Dis al wat ek wil hoor, so kom ons gaan huis toe. Amper, nog 'n bietjie. Goed, so hy bring hulle saam met hom, so hy Maar
Hulle en ons gaan 'n verheerlikte Yes. liggaam hê. Ons Ja. gaan nie net 'n gees wees. Yes, nee, verseker, ons gaan nou daarby kom. Goed. Nou ouens, daai woordjie, onthou net, hy sê they remained, not removed, remained. Goed, they remain, not removed. They were not removed. They were caught up. Nou goed, nou wat is daai woordjie Arpad so caught up? Hulle is dan opgeruk. Okay, kom ek pos net gou, verstaan nie die ding rondom die wolk. Het ek dit nou te vinnig of maak dit vir u sin? Is nice, né? Nou drop die pen nie, wat is die wolk? Hy kom op die wolk, hy kom met sal sy, he comes with all the glorious saints, and we will join in the company of the saints. Ons word deel van die wolk. Wat het gebeur toe Adam en Eva gemaak is? 'n wolk van heerlikheid die aarde oordek. Goed, maar hiervan kan ons 'n ander dag vertel. Nou goed, wat is hierdie woordjie Arpad so? Ouens, Arpad so het niks, amper sê ek 'n ander woordjie, maar het niks te doen met afstand nie. Caught up. Kan ek vir u sê wat beteken die woordjie Arpad so? Is u gereed? 2 Korintiërs 12 vers 1 en 2. Hoor nou gou hierdie woorde. Dit is waarlik vir my nie nuttig om te roem nie, want ek sal kom. Paulus praat nou hiervan. Dis nou Paulus wat verwys. Want ek sal kom tot gesigte en openbaringe van die Here. Ek weet van 'n man in Christus, 14 jaar gelede. Of dit in die liggaam was, weet ek nie. Of buite die liggaam, weet ek nie. God weet dit, dat so iemand weggeruk is tot in die 3de hemel. He was Arpad so, is dieselfde woordjie, he was caught up. Hy was in 'n dimensie, hy was in 'n verrukking van sin. Hy weet nie, en ek gaan vanaand nie vir u kan antwoord, want Paulus sê, ek weet nie of dit in die vlees of in die gees was nie, maar hy's ingeruk tot in die 3de hemel in. Met ander woorde, die wegruk om to be caught up is in 'n twinkling of an eye, wat ons nou gaan sê, in 'n dimensie waar God is. Nou goed, kom ek net gou, en onthou net ouens, as ek dankie, want jy's voor my, dis nou wat ek nou wil sê. Goed, dankie suster. Nou, dis wat ek nou wil sê. Okay. Goed. As hy sê dit, ouens op Bybelskool, luister nou net gou mooi. Alles wat ek vanaand doen, het geweldig baie huiswerk ingegaan. Het baie jare se studies ingegaan wat ek nou net vanaand vir u sê. Ek kan onmoontlik nie vir u alles vanaand. Ek gee net vir u wat ek sê en ek sit my naam op dit. U kan dit glo of u kan dit nie glo nie. Die hemele, die Bybel praat, daar's nie 'n ding van 7 hemel, hy's in sy 7de hemel. Dis net 'n fairy tale. Goed, die 3 hemele, die Bybel praat van 'n eerste hemel, 'n tweede en 'n derde. Goed, wie van julle het al gelees dat die Bybel praat van this age, hierdie eeu en die eeu wat kom? Het jy dit al gelees? Goed, so die eerste hemel is voor die skepping. Voor tyd. Goed, voor alles. Dis 'n nie dimensie, wat is die ander woord vir dit klink so na dimensie, maar die ja, eintlik 'n visioen waar ek is. I'm caught up. Ek is in 'n okay, kom ons sê nou maar dimensie. Goed. Maar dit was voor die skepping. Die tweede hemel is waar ons nou is tyd. Die verganklike. Ek skryf nou al hoe kleiner daar in Wamboland toe ons daar gebly het. Wie van julle weet van die Kuka shops? Julle op die grens. Ja, nou daar was die Kuka shops was nou Shebeens in daai tyd. Dan skryf hulle al die drankwinkels, maar begin hulle so groot, dan kom hulle agter en sien hulle kan dit nie meer hak nie. Ons skryf hulle die laaste deeltjie net so om die hoek. Goed. En die derde hemel is, Irene, dankie, is wat het Jesus, dis met ander woorde, dis die hiernamaals. Of die, soos wat Hebreërs dit sê, die hiernamaals, nie hierdie,
Sorry, nou maak ek droog, ek is baie haastig en goed, of die eeu wat kom, goed, of die hemel, whatever. Wat het Jesus in Lukas 23 vers 43 vir die man langs die kruis gesê, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Goed, so dit is verskillende dimensies. Goed, ons is heiliglik hier. Amen, ons is in hierdie hemel, ons is in hierdie tydvak, ons is in die verganklike. So dis wat dit nou sê vir ons vanaand. So dit, en Paulus was, toe hy, onthou net ouens, wat ek altyd sê, Paulus, God het as ons sy lewe gaan leer, kom ons agter dat die Here het 'n plan met Paulus gehad. Hoekom? Hy het hom opgeruk in die toekoms in, hy het hom in die toekoms ingeruk, en hy het goedes daar gesien, wat hy swaar is vir ons om te verklaar. Het jy dit al gelees? En hy het goedes gesien, hoekom? Want dit wat vir eeue verborge was, het God 'n man nodig gehad, naamlik Paulus, om vir ons alles te verklaar in die Nuwe Testament. So dit is hoekom die Here vir hom gesê het, Paulus, dis hoekom Paulus net die goed so kon aanhaal. 1 Korintiërs 14, die spreek in tale is, Jesaja 28, die mond wat brabbel en alles. Dit wat julle hier lees, is dit wat in die Ou Testament, hy het alles kom verklaar. Hoekom? Want hy het alles daar gesien. Sê gou saam met my, wow. So dit is hoekom Paulus is. Wat die Here gesê het, ek het 'n man gekies wat vir my naam moet lei, maar wat hy die openbaring van die koninkryk gaan lees met Handelinge. Dis wat hy daar sê. Goed, so hy is opgeruk, hy's geharpad so in dit in. Sy liggaam was nog steeds op die aarde, maar he was here. Stem nie saam, hy was opgeruk. Dit is wat beteken om weggevoer te word. Neem my op vlerke en verstaan nie wat dit beteken is, ek word weggevoer as ek in my vrou se oë kyk. Goed, daai ou word weggevoer deur sy kar. Goed, stem jy saam, dit is wat wegvoering beteken. Harpad so, maak dit vir jy sin. Goed. Nou ouens, ekskuus, antwoord ek. Wow. Okay. Goed. Okay. So Pieter, antwoord dit jou. Okay, okay. Goed, nou sê hy ouens, maar luister nou mooi, want ek wil nog verder gaan. So Noah het agtergebly, he remained, en daar so sal ons wat in die lewe oorbly, met ander woorde, baie van ons se geliefdes het alreeds ontslaap, maar ons bly in die lewe oor. En as Jesus terugkom, sal ons verenig met mekaar. Goed. Oor 'n tyre wat geontplof het, maar in die case. Yes. Ek gaan dit nou. Okay, Johannes 14 het niks met die hemel te doen nie. Net so by the way. Moet ek dit gou vir jou antwoord? Okay, Johannes 13, nie Johannes 14, Johannes 13 praat Jesus met, okay, as ons nou oor die tyd gaan, is Pieter se skuld, maar Johannes 13 praat Jesus met sy disippels, en hy sê, onthou, dis 'n gesprek wat sê ek altyd, die grootste fout wat mense kan maak, is hulle lees net 'n hoofstuk. Hulle lees nooit die konteks nie. So die konteks is, Jesus praat met sy disippels, en hy sê vir hulle van sy lydingsproses, wat voor lê. Goed, en hy sê, daar waar ek nou gaan, kan jy my nie volg nie. Petrus sê vir hom, Here, ek sal U volg oral waar jy gaan, en Jesus sê vir hom, jy kan my nie nou volg nie, ek gaan nou om vir julle 'n plek, en dan sê hy, gaan hy oor na hoofstuk 14, en dan sê hy, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. In die huis van my Vader is daar baie wonings. Johannes 2 sê hy, breek hierdie huis af, en in 3 dae sal ek dit opbou. So hy het vir ons plek gemaak in die huis van die Vader. So met ander woorde, ons deel gemaak van sy liggaam. Toe hy klaar is, onthou julle van Maria, of wat hy gesê het, moenie aan my raak nie, na die tyd toe sê hy, nou kan jy aan my raak. Ek is nou baie vinnig, maar maak dit sin. So Johannes 14 het uitsluitlik te doen met, hy het vir ons in die, wat hy gesê het, 'n kort tydjie, dan sê ek nie meer by julle nie, 'n kort tydjie, dan sê ek by julle.
Johannes 14, wat toe hy deur die opstanding, en onthou die konteks daarvan, moet ons lees uit die Ou Testament uit, wat hulle die hoëpriester, het eenmal 'n jaar, hy moes die sondes van die volk op die versoendeksel, so Jesus, wat Hebreërs, die boek Hebreërs vir ons sê, so Jesus het sy eie bloed, toe hy in die doderyk afgegaan het, het hy sy eie bloed voor die Vader gaan stort, tot vergifnis vir almal, en toe hy daar opstaan uit die graf uit, toe is daar vergifnis en daar's oopheid, en almal is deel van die huis van die Here. En dit is wat hy bedoel het by in die huis van my Vader. Dis wat Paulus vir ons verduidelik in Efesiërs 2 ensovoorts. Maar antwoord ek jou? Ja. Kyk, onthou ouens, ou moet, ek wil nou nie die lelike woord sê, maar ons moet detox van persepsies wat jy kan nie al twee sieninge akkommodeer, dis onmoontlik. Nou goed, nou jy kyk, onthou, ja, maar onthou, as ons, gaan daar son wees in die hemel, gaan daar gravitasie wees, niks, verstaan, so is 'n ander real, dis die woord realm, ek sê dimensie is realm, ja, dankie, so dis, hoe was dit voor die aarde gemaak is? Ons weet nie, maar dit was lekker seker, en toe kom die aarde, en toe herstel alles weer, soos wat dit was voor die tyd. Enigste verskil is God was hier alleen, en hier het God, miljoene, het God 'n bruid saam met hom. Antwoord ek jou, so dis, onthou, by die skepping, het 3 dinge, as jy Genesis 1 gaan lees, ons gaan, as die Here wil, ander dag oor Genesis bedien, time, space en matter, so tyd, spasie en ruimte het ontstaan by die skepping. In die begin, tyd, het God die hemel, en die aarde, space gemaak, die aarde is die matter, die materie. Goed, so dit het alles hier ontstaan. Ons koppe kan nooit, ek gaan nie vir jou kan verklaar hoe dit gaan wees nie. Ek was nog nie, ekskuus. Okay, maar maak dit vir jou sin. So dis 'n realm wat, ek weet dit gaan lekker wees. Daar gaan nie gravitasie, daar gaan nie strane wees nie, daar gaan so of dit fisies of whatever wees, dit gaan verheerlik wees. Daar gaan geen materie of geen verganklikheid wees nie. Ek was nog nie daar nie, maar dit klink of dit lekker gaan wees. So antwoord ek jou of. Goed, maar onthou net dat die vraag wat jy vra is nie net jy, dis 10 teen 1 die ou langs jou wat dit ook wil hoor. So nou ouens, okay, nou. Right. Wanneer is die einde? Niemand weet nie. Okay, maar hoe gaan die einde lyk? Openbaring 11. Nou ouens, kyk net gou hierso terwyl Ilma nou gou soek. Kyk net gou na Openbaring. Laat ek net gou vinnig vir jou bitter vinnige uiteensetting rondom Openbaring gee, laat jy dit net 'n ding verstaan. So my stelling is Openbaring is nie kronologies geskryf nie. My stelling is dat Openbaring ons is 'n handboek. Skus, nou gaan ek vreeslik ver terug en verdra my net asseblief. Ja, nou maak ek dit vir myself moeilik. Maar ek is nou so hastig want ek wil graag die ding verduidelik vir julle. Nou waar is dit? Sê vir my, ek moet rustig verhaal. Kom ek maak dit sommer net so, straightforward. Openbaring het 22 hoofstukke. Goed, dit loop so, Openbaring 1 is, hoe lyk Jesus? Stem jy saam? Wat het Johannes, het Jesus op die eiland van Patmos gesien? Openbaring 2 en 3, wie van julle weet waaroor gaan Openbaring 2 en 3? Mooi, die 7 kerke, sy liefde vir die kerk. Goed, die 7 briewe. Goed, Openbaring 4 tot 6 is 'n handboek, waaroor gaan dit? Hoe lyk dit in die hemel? Nou die Griekse woordjie daarvoor is die woordjie, kom ek vat 'n ander kleur, dan gaan jy dit
meer waardeer. Goed, is die woordjie meta. Kom ons sê dit in Afrikaans. Meta. Nou goed, daai woordjie meta, Openbaring 4 vers 1 sê hy, I was caught up. Wat beteken, hy sê, en ek was in die gees, hy sê, en die Here het gesê, kom ek wys jou wat gou moet gebeur, sê die Afrikaanse vertaling. Nou daai woordjie gou, in die Grieks is die woordjie meta. Nou wat beteken, dit het niks met AI te doen nie. Die woordjie meta, wie van julle weet wat beteken meta? Dit beteken 'n keursy. Met ander woorde, as ek nou hierdie kant vir jou sê, hierso is dit so, maar meta beteken terselfdertyd as dit so is, lyk dit so aan die ander kant. Dis soos 'n fliek. Hy het hierdie deel, maar in die tussentyd wys hy hierdie beeld ook. So met ander woorde, wat meta beteken, terwyl ons op die aarde is dit hoe dit lyk in die hemel. Dis hoekom die bloudruk daar is, wat Jesus ons leer bid, soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou as hy ons leer om te bid, soos dit in die hemel, so op die aarde, moet hy vir ons 'n bloudruk gee, daarom gee hy hierdie gedeelte vir ons, hoe dit lyk. Wow, goed. Openbaring 7 tot 11 is die bassyne wat blaas. Goed, so dit is kronologies, maar dit is bassyne. Goed. En dan van Openbaring 12 is dit lesse oor die merk van die dier, oor dit, oor dat tot Openbaring 20, en Openbaring 21 is die karaktereienskap van die bruid, die nuwe Jerusalem. Goed. Maar Openbaring 11 eindig, dit is 'n ding wat hier begin en daar eindig. Goed, en dan het hy in vers 15 die kulminasie van al hierdie bassyne wat blaas. Goed. Maar onthou, wat sê Etienne? En hierdie, luister nou mooi ouens. Skrif verklaar skrif. In Openbaring 1 gee hy vir ons die uitlegging, wat is 'n bassyn? 'n Bassyn is 'n profesie wat vervul word. Dis 'n aankondiging wat sê, dit gebeur nou, dat gebeur nou. Ons kan nie vanaand al hierdie goed is, dan mis ek dit hierso. Nou goed, nou sê hy daar 'n woord. Hoeveel bassyne is daar? Dankie Taniana, daar is 7 bassyne. Goed, nou daai bassyn, die 7de, is gelyk aan, stem jy saam, is die laaste bassyn. Stem jy saam? Nou kom ons kyk gou, wat is die eienskap, wat gaan gebeur by die laaste bassyn? Onthou net, ek glo, dis nou maar net persoonlik, dat meeste van hierdie bassyne het reeds plaasgevind, maar daai bassyn het nog nie plaasgevind nie. Goed, ek gaan dit nou vir julle lees. Hoor gou hoe lyk die laaste bassyn. En die sewende engel het geblaas, en daar was groot stemme in die hemel wat sê, die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword, en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Met ander woorde, dit is wat ek nou gelees het, Isabel, wanneer die koninkryk tot die ganse nasies verkondig is, en dan sal die einde kom, en die einde gaan lyk hoe, wanneer Christus alles in almal is. Stem jy saam? Wat hy daar gelees het, die bassyn het geblaas, en almal het gejuig en gesê, now the kingdoms of this world have become the kingdom of the Lord and of his Christ. That's a nice liedjie. The kingdoms of this world have now become the kingdom of our Lord and of his Christ. Dit is die einde. Stem goed. Maar onthou ouens, hierdie is dan sluit dit hier af en dan sit weer lesse in oor iets anders. Goed. Maak dit sin. Nou is jy gereed. Wanneer blaas daai bassyn? 1 Korintiërs 15. Is jy gereed? 1 Korintiërs 15 vers 24. Daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk van God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Stop gou daar. Klink dit amper soos daai vers 15. Klink dit baie dieselfde, Johan? Goed, redelik dieselfde. Wanneer hy heerskappy oor alles het. Goed.
Dan vers, hoe het ek vir jou gesê, wat 'n verse nog? Waar, my goed is bietjie die mekaar nou, hier 1 Korintiërs 15 vers 52. Nou, hoor nou gou hierdie skrif. Ek het dan gedog, dis die wegraping. Hoor gou hierso. In 'n oomblik, in 'n oogwink. Het al gehoor van 'n twinkling of an eye? Wanneer gaan dit gebeur? Hoor gou. By die laaste bassein. Stop gou, wanneer gaan die twinkling of an eye gebeur? Ouens, julle lyk nou of ek, wanneer 'n stem blaas die laaste bassein? Of wanneer gaan ons Jesus tegemoet? Lees geweer daar. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. Ons, wat remain, by die laaste bassein. Dit klink na 'n mooi liedjie, ons kan dit maak, nee. Ouens, julle kyk my nou soos, ek op my notas het gesê, hier gaan julle nou opspring en sê, wow, nou drop die penny uiteindelik. Wanneer kom die einde? Wanneer al die heerskapye oorgegee is aan Christus, aan die einde, die laaste bassein, when the kingdoms of this world totally have become the kingdom of his Lord, of the Lord and of his Christ. Wanneer by die watse bassein? Ek dog dan ons is nie hier, want ouens, ek val nie aan nie, maar die wegraping teologie, wat alles, die van julle wat weet wat dit glo, hulle is van Openbaring 4 tot 19. Is die kerk nie op die aarde nie. Wie van die weet is wat hulle glo? En as hulle dan glo, dan wat dan van dit? As hulle glo, wat Openbaring 12 wat sê, ons sal oorwin deur die bloed van die lam. Ek dog hulle is dan nie hier nie. Ouens, en die rede hoekom hulle dit gee, is net een, ek nie sê belaglike nie, maar een argument wat sê, vir al daardie hoofstukke word die kerk se naam nie genoem nie. So, dan moet hulle ook nie Ester lees nie, want die naam God word nie een keer genoem in die boek Ester nie. Want God werk agter die skerms, dis waaroor Ester gaan. Wow, nou gaan nie almal Ester lees. Ok, goed, nou, ok, maak die vir jou, is dit stunning? Oh, I'm enjoying my own preaching now. Goed, nou, wat nou Etienne? Goed, kom ons lees gou, kom ek gooi gou vir jou nou nog 'n ding wat ek weet baie van julle gaan vra. Ek hierdie bladsy gebruik sommer. Goed. In die Bybel het u al gehoor van die woord eerste opstanding. Goed, kom ons kyk gou daar. Jy kry eerste opstanding. Ekskuus. Nou kry julle 'n waardering vir Irina, nê, wat my handskrif moet lees. En dan kry ons 'n tweede opstanding. Goed, of die opstanding. Goed. Ag my vrou, sal jy dit nie sommer vir ons al die skrifte wat ek nou gaan lees net daarvoor die eerste opstanding. Kom ons vra en dan praat hy van die eerste dood en die tweede dood. Stem jy saam? Het jy al dit al gelees? Of moet ek nou eers dit alles lees terwyl ek gaan dit mos nou nie lees nie. Nee, julle weet dit staan in die Bybel. Goed. Wie van julle kan gou vir my sê? Moenie bang wees nie, jy kan maar raai ook. Wat is die eerste opstanding? Ja, broer. Jy het met 'n slim man getrou, hoor. Is jou wedergeboorte, is jou redding Goed. Ok, wedergeboorte. As jy nie wonder, dit is wat daar staan. Maar in elk geval, ek is nou haastig vir u, of is jy nog alright? So die eerste opstanding is die skrifte, Efesiërs, wie van julle weet wat staan in Efesiërs 2 vers 6? Ons sit saam met hom in hemelse plekke. Is u nou al in die hemel? Fisies nog nie, maar in Christus is ons in hemelse plekke. Stem jy saam? Romeine, dan Efesiërs 1 vers 3 tot 23. Skus, dit is daar by die eerste opstanding nog. Dan lees gou vir ons Romeine 6. Ek het niks geskiep nie, né?
Romeine 6 vers 4 en 9. Hoor gou mooi. Die eerste opstanding. Ons is dus saam met hom, begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Amen. Vers 9. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie, die dood heers oor hom nie meer nie. Onthou daai uitdrukking, die dood heers oor hom nie meer nie. Nou wat 'n dood? Okay, ons gaan nou daarby kom, julle kan klaar dink wat 'n dood. So, wat is die eerste opstanding? Wat het Gerard gesê? Jou wedergeboorte. Goed, wat is die tweede opstanding? Help my gou. Die ewige of die hiernamaals. Met ander woorde, as jy sterf, het sy ons fisies sterf of leef tot, remain tot by die einde, dit is die tweede opstanding. Skrifte, Matteus 28 tot, Matteus 22 vers 28 tot 31, het jy om Johannes 11, 24? Of toe maar kom ek quoteer net, of, okay, maar julle, dit is wat hy vir Lazarus van, ek is die opstanding in die lewe, goed, vers 24? Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. Goed, so opstanding in die laaste dag, met ander woorde die ewigheid. Goed, stem jy saam met my, is ons eens daarmee, daar is die skrifte, ag en as baie, ek haal nou maar net 'n paar skrifte aan. Goed, wat is die eerste dood? Maklik, dood. Fisiese, nee, die eerste dood is jou dood, is wanneer jy doodgaan. Goed, die fisiese dood, so die fisiese dood, Hebreërs 9 vers 27 sê ons is almal bestem om eenmal te sterwe, eenmal te lewe en eenmal te sterwe. Goed, so dis as die skrif praat, en ek het nou, ek gaan nou net weer terugkom na daai 1 Korintiërs 15 toe. Ek het dit nou geskiet. Okay, ons gaan nou. Goed, wat is die eerste dood? Is die fisiese dood. Wat is die tweede dood? Openbaring 2 vers 11, Openbaring 20 vers 6, Openbaring 21 vers 8 en 14. Goed, wat is die tweede dood? Dankie Tanyana, die oordeel, die ewige oordeel of die hel of ensovoorts, die verdoemenis. Goed, so ouens, dit is hierdie nou vir u maklik, verstaanbaar. Maar jy moet versigtig antwoord, want die kom 'n vangplek. Ek gaan jou teologie nou lekker deur mekaar krap. Of is jy gereed? Nou ouens, as die Bybel, ek wil nou nie, ek krap nou baie rond hierso. Sê nou maar, die Bybel, die Here, het u dit al gelees, dat die Here vir ons in 'n ding sê, dan sê hy sê maar vers 1, dan praat hy so, vers 2, en dan allerhande goedes, en dan, in die volgende gedeelte omvat hy dit, so in 'n volgende vers, dan sê hy vir ons, dit is, dubbelpunt. Nou dit is die beginsels waarin ons Openbaring lees. So die Here gee vir ons 'n gedeelte, en dan in die laaste gedeelte sê hy vir ons iets wat powerful is. Glo julle my dat die eerste opstanding jou redding is? Nou, Openbaring 20. Kom ek net voor Ouma vir ons nou gaan lees, Openbaring 20, wie van julle weet wat staan in Johannes 14 vers 27? My vrede gee ek aan julle. Wie van julle weet wat staan in Lukas 2 vers 14? Met Jesus se geboorte, sy eerste koms, het hy gesê, vrede op aarde en waar? In die mens sy welbehae. En so kan ek klomp skrifte quoteer. Nou sê Openbaring 20, en hy praat van iets wat almal sê, betaal, stuur hierdie geld na hierdie fonds toe, want dis wat gepreek word. Want dan stuur ons hierdie geld Jerusalem toe, want jy gaan vir 1000 jaar daar bly. Ouens, as julle weet, ek weet mos wat die teaching sê. Ek het dit gestudeer. Ek
ken dit. Glo my, dis wat hulle verkondig. Frek, is dit so? Wat is die 1000-jarige vrederyk, ouens? Kom ek sluit af. Ag, kom ons vat dit alles saam. Hy gee alles en hy sê van ons sal as konings heers eendag of nou. Ons sal as konings heers ensovoorts en dan dit is vers 5. Hoor nou, is jy gereed? Hou jou stoel vas. Wat is die 1000-jarige vrederyk? En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar voleindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Woe! Oh! Wat is die 1000-jarige vrederyk? Die eerste opstanding. Lees dit gou weer, maar lees dit passievol. Asof jy dit môre vir jou matriekafskeid dood gaan lees. En die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar voleindig was nie. Dit is die eerste opstanding. Dit is die eerste opstanding. Wat is die 1000-jarige vrederyk? Ouens, dit het niks met tyd te doen nie. Dit is om in Christus te wees. Jesus het gesê, Johannes 10, vers 29 sê hy, niemand kan julle uit my hand druk nie, en hy endorse dit, vers 30, niemand kan julle uit die Vader se hand uitdruk nie. En die skrif, die begrip, hoekom hy sê 1000 jaar, wie van die wil jou, ag, Pieter, kan ek hy Toyota by jou koop? Maak 'n prys. Maak 'n prys gou. Enige, R1 miljoen, ok, ek wil jou graag R5 'n maand afbetaal. Hoe lang gaan dit my vat? 1000 jaar. Wat jy eintlik onthou, ouens, idiome, Joodse spreektaal. Wat is Joodse spreekbaar? Hulle sê eintlik in 1000 jaar sal niemand jou uit God se hand kan uitruk nie. Wat beteken dis onmoontlik? Nie in hierdie eeu of in die eeu wat kom nie. Wow, wow, wow. I'm enjoying it. Want hoekom geniet ek dit? Want ek is nie intoxicated met sieninge wat nie in die woord van God staan nie. Want dit word net letterlik opgeneem en daar's geen, mense verstaan nie die metafoor wat God gebruik nie. Nou, op wie het hierdie van toepassing? Op die blou is regverdig, die rooi is die sondaar. Stem jy ook? Goed, ja. Kom ons maak rooi, want ek het nou klaar daar. Goed. Hier's rooi en blou. Op wie het hierdie van toepassing? Regverdig of onregverdig? Die sondaars is nie in die eerste opstanding nie. Hulle is nie weergebore, hulle is nie in Christus nie. Op wie die ewigheid die hemel te doen? Net die gelowiges. Op wie die eerste dood van toepassing? Al twee. Goed, almal gaan dood. Goed, is dit so? Op wie die ewige oordeel van toepassing? Blou, blou. Op die sondaars, daarna die oordeel. Hulle, Johannes 5 vers 24 sê die regverdige kom nie in die oordeel nie. So ouens, daar is nie, die regverdige gaan nie geoordeel word nie. Want die skrif sê hy het reeds, sê saam met my reeds, oorgegaan uit die dood in die lewe. Ons kom nie in die oordeel nie, ouens. 1 Tessalonisense 5, kom ek sluit net gou af. Dan, ek blaai gou, ek lees gou vir u, julle kop is dalk nou vol, maar julle gaan lekker fliek kyk. Nou vers 17, 1 Tessalonisense 4, vers 17 sê, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle, die ontslapenis, in die wolke, met ander woorde, the company of the saints, weggevoer word, caught up, in 'n ander realm wees, en so sal, hier kom nog 'n openbaring, so deure tegemoet in die lug. Het jy geweet daai woordjie lig, daar's 2 Griekse woorde vir lig. Skus vir dit, maar ek moet dit gou net vir u sê. OK. Goed, amper klaar. Goed, daar's 2 woorde vir die woord lig. En hierdie gaan nou vir u 'n stunning openbaring wees. Dan gaan jy nou iets dalk meer verstaan. Goed. Daar verduidelik ek dit alles.
Goed, daai woordjie Uranos, ekskuus, amper skryf ek weer Grieks, sorry, Uranos. Goed, die woordjie Uranos sê maar byvoorbeeld die voël in die lug. Stem jy saam, dit het te doen met afstand. Afstand, goed. Gloei, is jy met my in dit? En dan is daar 'n ander woordjie wat in 1 Tessalonisense verduidelik, ons gaan hier die ander tegemoet in die lug, is die Griekse woord aer, waar is hy hierso? Goed, ek het hom hier geskryf, daar sê goed, en daai woordjie aer, dit klink amper soos air, wat het is gelyk aan, hoor gemooi, excitement breath. Awesome. Wat het gebeur toe die mens as 'n kleipot daar op die grond gelê het? Wat het God gedoen? Hy die asem van die lewe. Dis die wie van julle weet wat is die Hebreëse weergawe vir die woordjie air? Is die woordjie wie van julle weet wat beteken Yahweh? Jehovah, die asem van lewe. So sal ons hom tegemoet. In 'n oomblik gaan ons, this is the air I breathe. Wow, in 'n oomblik gaan ons oorweldig wees deur die asem van God. Ons gaan weet waar hy is. Ja. Jo, ek like dit. Moet ek, hier's nog so 10 dele wat ek wil deel, ek grap net. OK, net gou vinnig, kom ek gooi net gou 'n paar, net nog daar, ekskuus, Ilma, kom ek quoteer dit nou maar net, terwille van tyd, voor jy vir ons gou al die foto's gooi. 1 Korintiërs 15, ek het daar nog onderbreek, of wil jy gou vir ons lees, die van die laaste vyand, ekskuus, is nou terug, jammer ek gooi dit so rond, 15 van vers 52 tot 56, goed. In 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word, want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en in hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word, en wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is, die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. OK, dan sê hy daar, of ek het te vinnig, maar dan sê hy die laaste vyand wat nog oorwin moet word, daar is een vyand wat oorwin moet word, en dit is die dood. So dis die laaste bassein. Met ander woorde, wanneer alles wat verganklik is, met onverganklikheid bekleed word. Dit is die einde. Goed. Net gou 'n paar foto's. Ek het hierdie boek saamgebring. Ek net gou 'n paar endorsements net gegee van my Bybelskooljare. Jy kan die boek leen as jy wil. Asseblief, gee hom net terug. Hulle sê ons Christene is goeie boekhouers. Goed. OK. Hier's nog baie om te sê, maar kom ons stop posie vanaand. Ek wil net gou 'n paar foto's daar stuur. Nou dit kom uit my Bybelskoolboek. As jy sien daarso bladsy 551 eskatologie. Nou goed, ek quoteer net gou 'n paar dinge daar uit en net om vir te sê, dis nie net Etienne wat hierdie goed is uit sy duim uitsuig nie. Dit daar, ek moes nou 'n lasers, kan jy sien daar onder staan, het ek in swart so gekring. Dit was in my Bybelskooljare, ek het die vak aangebied ook. The death in Christ is an eschatological event. Sy dood is uit die eindtyd, die aankondiging van die eindtyd. Goed, volgende. The intermediate state daaronder, Paul's eschatology is concerned much with the events that will mark the transition from this age, met ander woorde hierdie verganklike, to the
the age to come, the return of Christ and the resurrection of the dead. Goed, so dis die einde, dis waar alles, so daar niks van dan gaan dit en dan gaan dat en dan gaan hierdie goed is gebeur nie. Goed, volgende. Ek het nou nog nie eens by die man of lawlessness en totdat hy wat uit die weg geruim is, al die goed is. Kom ek sê dit net gou vinnig. Wil jy weet wie word uit die weg geruim? Goed, okay. 2 Thessalonians 2 vers 8, the return of the Lord will be, daar waar ek onderstreep, no hidden event, but a breaking, nou het ek ook nie eens 1 Thessalonians 5 gelees nie, wat hy sê, ons is nie van die nag nie, ons is van die dag, laat die wederkoms ons soos 'n dief in die nag sal oorval nie, maar ons is die kinders van die lig, en sy dag sal vir ons 'n blye dag wees. Goed, dankie vir daai ene. Goed, the return of the Lord will be no secret event, but a breaking into history of the glory of God. Net 'n volgende foto. Okay, daar praat hy van die man of lawlessness, ek gaan dit nou nie eens, maar so die verdrukking, laat ek net gou in kort sê, Daniel het plus minus 460 jaar voor Christus geleef, en toe sê die Here vir hom, vandat jou dag, hierdie tyd wat ek dit hier skryf, sal daai weke, 70 weke ensovoorts, die lang en die kort, want jy weet nou, is ek baie haastig, terwyl van tyd, dit is geprofeteer, daar's 63 weke geprofeteer wat simboliek is tot op die gesalfde. Wie was die gesalfde wat sou kom? Wat uitgewis sou word? Jesus. Goed, die gesalfde het gekom en hulle het nie na hom geluister nie ensovoorts. En die volheid van die tyd het sy gelees het met Christus gekom en die maat van die sondes van Israel, die volk wat God verwerp het vol geword en toe is die destruction of Jerusalem daar geskryf. Nou toe kom daar 'n man met die naam van Daniel, ek het dit hier geskryf, net gou weer daai ou se naam, vreeslike naam, Antiochus Epiphanes, wat erger was as Nero. Toe staan hy op en hy kom met die destruction of Jerusalem. Wanneer dit gebeur? 70 na Christus. 70 na Christus, onthou Jesus het gesê, is van julle wat hier staan, wat nie sal ontvlug, wat dit gaan sien. En ek waarsku julle, as jy op die dak is, moenie afkom nie, as dit gebeur, hulle gaan die babietjies vermoor, hulle gaan dit maak, hulle gaan dat maak. Jerusalem, daar sal nie 2 stene op mekaar bly nie. Dit het presies gebeur, soos wat Jesus geprofeteer het, en wanneer het gebeur? 70 na Christus. Die vernietiging van die tempel en van Jerusalem. Goed, so dit is waarna daai 7-jarige verdrukking verwys. Maar dit beteken, gaan hy aan in Johannes 94 na Christus, sê hy self, ek is nog steeds in die verdrukking saam met my broers. Johannes 16 vers 33 sê, julle sal baie verdrukkinge beleef, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Hoe kan jy vir my sê, Etienne, ons is in die 1000-jarige vrederyk? Hou goeie moed, bly in my, bly in die ark, dan is jy veilig. So antwoord ek jou oor die 7-jarige verdrukking, dit kom nie nog nie, ouens, dit het reeds sy vervulling. Ok, nou, kom ons gaan maar gou na die volgende een toe. Ok, een terug, sorry, hieronder, the phrase, however provides, it has often, die laaste paragraaf, it has often, nou hy praat oor die dispensasie, ons wat die wegraping aanhang, it has often been argued in defense of a twofold return coming of Christ, met ander woorde, om te sê, hy kom eers vir die gelowiges en dan vir die ongelowiges, in defense, dan sê hulle, if he is to come with all his saints, he must necessarily have come for the first for them. Met ander woorde, as dit dan nou so is, so dit is 'n aanname. Is ek te haastig of hoor jy wat ek sê? Jy gaan dit op die video mooi lekker luister. He's coming for the saints, daai praat, dan glo hulle for the rapture ensovoorts. This phrase daaronder, however provides no proof, want daar's nie skrif vir dit nie, no proof
for such a view of two comings. If the saints, the holy ones are redeemed, dan bly okay, dan sê hy net wat ek nou gesê het van 1 Timoteus Tessalonisense 4, wie is daai wat hy saam met hom bring? Die ontslapenis. Dis nie die ouens wat weggeraap is nie, dis die ontslapenis wat hy saam met hom bring. Dankie Johan. Laaste ene, totdat hy wat uit die weg geruim is. Goed, het jy dit al gelees? Die Heilige Gees gaan uit die weg geruim word. Laster. Die Heilige Gees kan nie weggeneem word nie, en niemand kan sê dat Jesus die Here is, behalwe deur die Heilige Gees nie. Goed, nou ouens, waar is ek nou? Nee, volgende ene, daai kort enetjie, okay, die mystery of the lawlessness, sal ons ander dag oor gesels, dis tyd, okay, laaste ene, kyk gou daar wat ek geonderstreep het, wie is hy wat uit die weg geruim? Hoor gou mooi, wow, is jy gereed? Het kom uit my theologiese boeke uit. Paul believed, onthou, lees dit uit die konteks uit van wat geskryf is daai tyd. Paul believed that the whole world, is dof afgeneem. Paul believed that the whole world must be evangelized before the parousia, the coming, die wederkoms, the parousia of Christ. And he, Paulus, was the chief missionary in carrying out this mission to the Gentiles. Until this mission should be complete, the end could not come. Therefore, the missionary mission is the restraining principle, and Paul himself is the person restraining. So Paulus moes eers gesterf het, want sy werk om die hiernamaals en die Nuwe Testament vir ons te verduidelik, het nog nie plaas, hy kon nog nie alles vir ons verduidelik het nie. Maar in 2 Timoteus sluit hy af en hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek is klaar. Nou kan die man of lawlessness geopenbaar word. Want die kerk het al sy tools gekry, wat hy nodig het om die lawlessness te weerstaan. Dankie, Johan. So nou het ek vir jy hengse hoopkouwerk gegee. Maar maak dit sin, as jy al die ander klomp goeders, net eers een kan bereid is, net eers een kan sê, luister net, miskien is Etienne, miskien het hy dalk 'n punt beet hierso. Tannie Anne? Ja, wat hy met die asem van sy mond sal vernietig. Dankie Tannie. Ek het ander dag, ek wil net gou met Tannie Hanna breek en sê, Karel, jy moet die Here dank vir jou ma. Ek sit ander dag by haar. En dan hoef ek net 'n ding te sê, dan weet sy wat daar staan. Hoef ek nie eens alles te verduidelik nie, en dit was so lekker geweest. Dit is lekker om met iemand te praat wat 'n vaste fondasie in die woord het. André, sê gou wat jy nou die dag geskinder het van jou dogter hierso by die manne. Ouma. Toe sê, ja, net die, okay, ja, van, laat sy nie ja, die ding is, ek het gesê, ons het gecontamineerd geraak deur verskillende sienings, en goed wat ons gehoor het, selfs in kerke het ons baie keer gesit, en ons het goed gehoor, en ons het 'n prentjie gevorm, maar die nuwe geslag, ons kinders wat hier sit, jy is nie gecontamineerd nie. Hulle het die waarheid gehoor van die begin af. En as jy hoor wat sy uitsprake hulle maak, dan slaan dit jou asem weg. Soos byvoorbeeld diere wat veronderstel is om hemel toe te gaan as hulle doodgaan. En, diere word nie weer gebore. 'n basic ding het sy gesê van, dan as ons 'n dier eet, al hoe jy in die hemel kan kom is deur die Heilige Gees wat jou oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. So as jy nou ou diertjie eet en hy het die Heilige Gees in hom, dan het jy groot moeilikheid gedoen. Ja. Okay, so ek sal nou nie sê die mond van sy gelinge sal jy die waarheid. Goed, ouens, het ek jy geskok vanaand, het ek jy teologie deur mekaar kom krap. Is dit lekker, Johan, het iets vir jou oopgegaan?
Okay, ek het dit probeer so omvattend as moontlik aanbied. En ek weet jy kan nog baie vra en ons gaan nog baie kuier en ons het gesê daar gaan vra wees. Ons kan nog so aandreël as jy wil of speak now. Maar ouens, onthou ons is 'n gemeente, ons is 'n broederskap en die lekker van dit is jy kan met my verskil. Jy kan vir my uitstap en sê Etienne, ons bly nog steeds lief vir mekaar. We agree to disagree. Dit gaan my nie van my dit gaan nie my joy steel nie. Goed. En want as ek dan 'n aanstoot neem dan's ek vals. Okay, ekskuus net. Yes. Yes. Okay, net gou 'n ding. Dankie suster, jy's Romeine 8. Wat is die woord die woord Openbaring? Wat is die Griekse woord vir dit? Ek het gou vir julle skryf. Julle het dit al baie op die nuus gelees. Is die woord apokalips. Wat beteken die woord apokalips? Openbaring, revealing, manifestation. Dit beteken nie the train is coming nie. Hy kom nie uit te verte uit. Dit beteken hy's altyd daar, maar die gordyn gaan oop en hy word geopenbaar. Dis wat apokalips beteken. Romeine 8 vers 19, Isabel, as dit vir jou bietjie kan antwoord, die skepping wag met reikhalsende verlange op die apokalips. Dis presies dieselfde woord van Jesus as ons. Die apokalips, die openbaarmaking van die seuns van God. En dis wat ek Sondag wat verby is, was julle hier Sondag? Julle het 'n goeie julle het aan die krag. Julle is amazing. Goed, maar dalk kyk net eers Sondag se boodskap, dan kry jy dalk 'n idee van wat jy nou gevra het. Dalk antwoord dit jou. Goed, maar sodat nou Efesiërs 3 vers 10 deur die gemeente die menigvuldige heerlikheid van God en wysheid bekend gemaak word. Soos die vraag, as die kerk aan nie wie hier is nie, wie gaan dit openbaar? Die skepping wag. Die laaste ding wat moet gebeur is the revelation of the sons of God. Wat lyk by die eerste koms is die Vader geopenbaar deur sy seun. In hierdie dae suppose word die Vader geopenbaar deur sy seuns. En dis wat hy sê daai vorige hoofstuk, hy sê die skepping kry swaar as gevolg van Adam wat gesondig het en die aarde aan die nietigheid en aan die vloek onderworpe gemaak het. En dit wag vir die seuns van God om daai heerlikheid te begin openbaar. Maar dit is 'n groot boodskap vir sy eie. Hier het ook 'n hand opgegaan, Junaid. Nee, nog iemand? Iemand het ook hier 'n hand opgehad. Rick Joyner het 'n wonderlike ding geskryf oor dit. Hy het gesê van die Bybel praat van die laaste dae sal knowledge will escalate. So die kennis sal vermeerder word. Dit staan in die woord. Nou kennis, ek meen as ons kyk net in die laaste paar jaar met al die goedes hoe kennis vermeerder. Maar dis nie net negatief nie, dit is hulpmiddels. So dit wat mense op platforms so goed is gebruik om die woord van die koninkryk uit te dra is 'n goeie. Dit wat die vyand sleg maak en draai die Here om vir sy goeie. Die kerk het al die wapens gekry reeds deur Paulus gekry om ons toe te rus. As ons dit net besef. As ons besef wat 'n groot man, ek sê altyd, wat 'n groot man was Paulus geweest, dat God een man gebruik het, in die toekoms ingeruk het, alles vir hom vertel het en sê, gaan terug, vertel vir my kinders wat beteken, gooi die lig op die Ou Testament. Dit is dit. En laat ons dit kan gebruik. Hy het sy werk nodig en as hy klaar is, sal hy uit die weg geruim word. Goed. Ja, nou daai, okay, ons gaan nou na daai papiere kyk, maar die bakkie se papiere. Goed. Okay.
Sê weer? Die sleutel hou, ja, goed. Maar ons sal dit Sondag doen. OK. OK, enige is julle happy ouens? Hoor jy, ek wil net gou sê, afsluit met 'n grappie, maar dit is waarlik gebeur. Jare terug in Walvisbaai is ons vars in Walvisbaai en ons het 'n kleerling oom gehad. Jy weet nou wat ek wil sê. Oom Wally toe hy dood is. Nou die kleerlinge in Walvis, hulle is beautiful mense. Kom ek vir julle sê, en so is oom Wally oorlede en hulle vertel toe vir ons, want hy is by ons in die gemeente, maar ek is nie daar. Ek ken nie die kleerlinge se gebruik nie. En hulle hou elke aand 'n diens. Dit is baie vermoeiend vir die familie, maar hulle hou elke aand 'n diens en hulle eet en hulle praat oor die een wat dood is en alles. Is eintlik kosbaar, maar ja. En so staan, dan het hulle altyd gesê, dan moes geleentheid gegee vir 'n dierbare om op te staan. Hulle noem mekaar dierbares. En die een ou staan, die een ouerige man, en hy sê, geliefdes of dierbares. En daardie dag, as hy kom, dan ry ons nie Toyota nie, want Toyota kan breek. Ons ry nie Ford nie, want Ford kan breek, ons ry wolk. Maar ek kyk so op, hy sê ons ry wolk. Maar dit was beautiful. Kom ons bid net saam. Ja, dankie. Karel, jy staan nou so mooi. Die vrou die praat dat jy hier bid, kom bid vir ons nie. Yes. Waardeer jou. Almagtige God en Hemelsvader, Here, ons kom dankie vir hierdie wyse woorde van Etienne vanaand wat vir ons soveel diepte gee in die woord, Here, en ons dankie. En ons vra ook die seën oor hom en sy gesin en die gemeente en almal wat na hom luister, en dat die woord deur hom sal spreek en dat die Heilige Gees hom sal wees en so ook in ons sal kom, Here, dat ons sal weet dat die wederkoms hier is en dat ons hierdie 1000-jarige vrederyk al reeds ingegaan het. En dat hierdie eerste dood, die fisiese dood, niks aan ons kan doen nie, want ons is al reeds daar, Here. Ons loof en prys U daarvoor, dat U wil geskied, dat U koninkryk kom, dat U genade elke dag oor ons wees. Amen. Laaste ding. Toe Charlie Kirk dood is, ek weet nie wie van julle het iemand gesê, he can kill the messenger, but he cannot kill the message. He only changes his address. Amen. So Charlie Kirk is by Jesus and he is part of the cloud. Amen. Maar nou moet ons gaan.